Welkom in my Afrikaanse klas graad 12's. Hierdie les is my doel om jou bloot te stel aan 'n werksadvertensie in Afrikaans. Dit was baie snaaks toe ek hierdie les voorberei het. Ek het diep gegrawe in my digitale kennis, maar op die ou end besluit ek moet maar net die ding uittik en hom saam met julle lees. So, ek het hierdie werksadvertensie gekry in die rapport van 14 Augustus. En ek wil jou aanmoedig, as jy wil kyk na ander advertensies, kry elke Sondag die rapport, daar is baie Afrikaanse werksadvertensies in. Goed, hierdie eerste ene is 'n baie interessante een. Dit is oor die woordeboek vir die Afrikaanse taal. Nou, hopelik teen hierdie tyd van jou skoolloopbaan het jy nou al kennis gemaak met die WAT. En hulle soek 'n hoofredakteur en uitvoerende direkteur. Nou, natuurlik, as jy nou kyk na wat hulle soek, dan beteken dit hulle soek iemand wat baie vaardig is in Afrikaans. So, kom ons lees, want ek wil vir julle 'n paar goed uitwys. Die Buro van die Woordeboek van die Afrikaanse taal. Gesetel by die Universiteit van Stellenbosch. Ekskuus. Ek is hier besig om vir julle te skree. En kyk net asseblief ouens, Stellenbosch spreek 'n mens so uit. Jy praat nie van Stellenbosch nie, Stellenbosch. Is toonaangewend, so they are at the forefront in die leksiografiese bedryf van Suid-Afrika. Nou, leksiografiese bedryf het te doen met die maak van woordeboeke, dictionaries, your friend at this point. As toekomsgerigte organisasie is die Buro op soek na 'n hoofredakteur. So it's the person in charge, wat strategiese bestuur, daar's die eerste ding, strategic managing, professionele begeleiding, helping people, guiding people, met leierskap kan verbind. So they're looking for a leader who can think strategically and who can guide people in a professional manner. Die pos, the post, behels, and here they expand a bit, die bestuur van die oorhoofse funksies, so the overarching functions, of the hoofredakteur, die uitvoerende direkteur, the executive person van die direksie, en die trustee, in other words, the managing board. Okay, so that sounds like, wow, very overwhelming. Now they go and they sort of break down what your job is going to be if you apply for this and you get it. So what are your jobs? What are your what are the things that you have to do? Goed. Nou elke keer is daar net 'n klein asterisk om aan te dui, want hulle kry 'n baie klein spasie waarin hulle die advertensie kan skryf. So niks word soort van onder mekaar geskryf in hierdie advertensie nie. Daar is wel advertensies wat dit doen. Maar hier gee hulle vir ons 'n idee. Doeltreffende, so well managed, effektiewe funksionering van die Buro van die wat. So he must look, or she must look at the effective functioning of the whole package. Oorhoofse gehaltebeheer, quality control, van die redaksionele bewerkingsproses. Met ander woorde, die hele proses van samestelling, getting together, redigering, die hele drukproses van die woordeboeke, in samewerking met die eindredakteur, in other words, the person that is responsible to sign it off at the end.
Interessant, die handhawing van die openbare beeld. So the public image that this organization projects to the world. He's in charge of that. Doelgerigte bemarking, marketing of what the Bureau is doing with the dictionary. And here they say what he will all do as a marketer. Referate, onderhoude, promosiegeleenthede, digitale en sosiale media en so meer. Afkorting ensovoorts. Engels is it etc. All right. So they are quite clear on exactly what they want this person to do. Now they tell you what you need in order to apply for this job. Jy het nodig 'n gevorderde advanced nagraadse kwalifikasie. Verkieslik 'n doktersgraad. Something to aim for. A PhD. You have to be Afrikaans sprekend. And you have to have experience in this whole process. Previous exposure to 'n gerekenariseerde produksieproses. So, production process where computers are involved. Bestuursbeheer, so managing control of an organization where there are different departments. Now they get even more into the detail. Hulle beveel aan, they make a suggestion that you must have 'n nagraadse kwalifikasie in Afrikaans, Nederlands. Met ander woorde, 'n honeursgraad of 'n meestersgraad. Hulle sê hulle verkies 'n doktersgraad. En dan is daar nou 'n klomp tegniese goed. Kennis van die stelsel van hoe 'n woordeboek aan mekaar gesit word, kennis van bestuur, goeie kennis van 'n ander Suid-Afrikaanse amptstaal as Afrikaans en Engels. So they are looking for somebody who can actually speak Afrikaans, definitely English, and then even a third and a fourth African language. And then they give you all the technical stuff. So hulle sê vir jou wanneer jy die diens sal aanvaar, when you will start the job. They tell you die sluitingsdatum is wanneer jou aansoek moet inwees. This big word means diensaanvaardingsdatum, all right? Diens, service, acceptance, datum. So when you will start the new job. And then they tell you, if you have got any questions, this is the person that you must contact. And you go through Miss Hazel Alexander by this number, that email address, to get into contact with the person that you need to talk to. What is quite interesting to me is that they put this little blurb in there. They, if they don't find the right candidate, the perfect candidate for the person, they are not under any obligation to appoint somebody that they think is second best or third best. They want the best. Goed. Now they tell you what your application must look like. Jou aansoek. Application. You have to have a curriculum vitae, your CV. You have to have at least 3 people that they can phone to find out if you are the person that you say you are. And then it's also interesting. They will look at your qualifications. They will verify your qualifications. And they tell you that up front. Hulle behou hulle die reg voor om kwalifikasies na te gaan
en agtergrondinligting oor alle kandidate in te win. So background information. And then lastly, they tell you, if you haven't heard from us within 4 to 6 weeks after the last date, accept that your application was unsuccessful. So, indien u nie binne 4 tot 6 weke vanaf die sluitingsdatum van die advertensie van wat verneem nie, aanvaar asseblief dat u aansoek onsuksesvol was. Nou goed, dit is 'n mondvol. Maar net om vir julle die idee te gee van hoe hulle die goed saamstel en waarna jy moet kyk, die datums is belangrik, die mense wat jy moet kontak, die referente, jou CV, en dan ook die goedjies waarin hulle self vrywaar, dat as jy nie hoor van hulle nie, en die feit dat hulle jou agtergrond en jou kwalifikasies kan verifieer. So, ek verstaan, dit was baie groot woorde. Moenie vir jou te veel bekommer oor die inhoud nie, ek wil meer hê jy moet sien hoe die goed saamgestel word en waarna jy moet oplet as jy ooit in so 'n situasie is waar jy aansoek doen vir 'n werk. Tot volgende keer.